Matteus 28, by hierdie geleentheid uit die woord van die Here. Ons het Vrydag gelees uit Matteus 27 en nou gaan die vervolgverhaal voort. Die toneel verskuif van die wonders by Golgotha na die wonders by die tuingraf. Matteus 28, kom ons maak net ons harte stil in gebed. Here, baie dankie vir u geopende woord. Dankie vir die genade verbond waarin ons kon deel, om ook ons kinders, Here, ten doop te bring, en dat u so genadig is, om u daarmee te verbind. Dankie dat u woord nou met ons gaan spreek, dat ons dit kan lees en ook kan oordink. Wil u dan deur u liefdevolle werking in ons harte, ons kom stil maak om te ervaar en te beleef, dit wat op hierdie dag, vroegoggend, reeds gebeur het. In Jesus naam. Amen. Vers 1, en laat na die Sabbat, toe dit begin lig word, teen die eerste dag van die week, kom Maria Magdalena en die ander Maria om na die graf te gaan kyk. En daar kom 'n groot aardbewing, want 'n engel van die Here het uit die hemel neergedaal en gekom en die steen van die opening weggerol en daarop gaan sit. En sy gedaante was soos weerlig en sy kleding wit soos sneeu. En uit vrees vir hom het die wagte gebewe en soos dooies geword. Maar die engel antwoord en sê vir die vroue, moenie vrees nie, want ek weet julle soek Jesus wat gekruisig is. Hy is nie hier nie, want hy het opgestaan, soos hy gesê het. Kom kyk na die plek waar die Here gelê het, en gaan haastig, sê vir sy disippels, hy het opgestaan uit die dode, en gaan voor julle uit na Galilea. Daar sal julle hom sien. Kyk, ek het julle dit gesê. En hulle het haastig weggegaan van die graf met vrees en groot blydskap en gehardloop om dit aan sy disippels te vertel. En terwyl hulle op weg was om dit aan sy disippels te vertel, kom Jesus hulle met een stee en sê, wees gegroet. Toe kom hulle nader en gryp sy voete en aanbid hom. En Jesus sê vir hulle, moenie vrees nie, gaan heen en vertel my broeders dat hulle na Galilea moet gaan en daar sal hulle my sien. Net tot sover in die wonderlike aangrypende verhaal deur die Gees opgeteken van Jesus se opstanding. En ons wil na aanleiding van hierdie dag en hierdie geleentheid dan vanmôre met u praat oor die wonders by die tuingraf. 'n Wonderlike geliefde man wat bekend staan as Josef van Arimatea het die liggaam van Jesus gaan vra. Hy wou op daardie dag as die begrafnisondernemer optree, om die afgestorwe liggaam van hierdie man te gaan versorg en besorg. En omdat Jesus niks gehad het, nie eers 'n graf nie, het Josef van Arimatea 'n splinternuwe graf voorberei waar niemand nog begrawe is nie. En hy het die liggaam van Jesus in die graf gaan bære. Nou sedertdien is daar al baie conspiracies, samesweringsteorieë. So daardie tyd ook nou samesweringsteorieë ontwikkel, dat terwyl hierdie man toe hy gelewe het gesê het hy gaan opstaan, en niemand het nou eintlik geglo het nie, moes hulle tog hierdie
graf bewaak. En so was daar sekere voorskrifte ook aan Josef gegee, waaraan voldoen moet wees, en so is die geweldige groot steen voor die graf ingerol, en hy moes ook verseël word. Nou as die mense 'n bietjie daaroor gaan lees, dan sien ons, hulle het allerhande dinge probeer, om hierdie samensweringsteorie die nek in te slaan, en asof dit nie genoeg was nie, ook soldate gereël, om wag te hou as iemand dalk met 'n jackhammer daar aankom, en die storie wil oopbreek, dan is daar nou, daarom ook Romeinse soldate wat wag hou. Dis die veelgeroemde tuingraf. Maar nou het daar ook wonders gebeur. Want ons het hier gesien dat by Golgotha daar ook wonders gebeur het, omdat dit die grootste naweek, die grootste gebeurtenis is wat ons in die Christelike geloof kan vier, is die dood en die opstanding van die Here Jesus. En met al daardie voorsorg wat by die tuingraf gereël is, het daar sekere wonders plaasgevind wat ons ook vanmôre by hierdie geleentheid met u wil deel. Maar soos wat hierdie gedeelte afskop, dit was aan die einde van die Sabbat, die 7de dag, en het hulle op die eerste dag hierdie vroue wat aan die Here Jesus gekoppel was en lief was vir hom, saam met die disippels, wou hulle graag nog veroulaas na 'n tyd van geweldige trauma wat daar in Jerusalem afgespeel het, en daardie skrikwekkende gebeurtenis op Golgotha, en dan die stil Saterdag, wat Jesus in die graf was, wou hulle nog veroulaas op die eerste dag van die week sy liggaam gaan versorg. Maar hulle het 'n paar moeilike hekkies gehad om oor te kom. In die eerste plek was hulle self getraumatiseer. Daar het 'n somber atmosfeer in die lug gehang. Hulle was diep teleurgesteld oor die man op wie hulle hoop gevestig het, toe nie eintlik kon doen wat hulle verwag het hy moes doen nie, want hy is wreed ter dood veroordeel en saam met die kriminele uiteindelik gehang. En daar is hy in die graf. Maar nou het hulle ook geweet dat hierdie graf is nou verseël met daardie geweldige swaar klip wat voorgerol is. Dis 'n groot probleem, hoe gaan hulle daar inkom? En verder is daar ook Romeinse soldate. Wat gaan hulle met hulle maak as hulle daar aankom? Maar desnieteenstaande hierdie struikelblokke wat hulle voorsien het, het hulle tog in die geloof na die tuingraf beweeg, en daar aangekom die eerste wonder, die wonder van 'n aardbewing. Op Goeie Vrydag, die donker Vrydag, was daar 'n aardskudding, en hier op die eerste dag van die week, weer eens 'n ingrype van God, op 'n wonderbaarlike wyse, dat hy as die skepper van die hemel en die aarde, wat hierdie planeet gegrondves het en in die lug opgehang het, en hierdie planeet deur die krag van sy woord elke dag in stand gehou word, was dit eintlik niks snaaks en niks moeilik om die aarde by die tuingraf te skud. Soos dit dan op Golgotha ook gebeur het. Nie 'n aardbewing wat die hele wêreld of die omgewing ingesluk het nie, maar voldoende bewys, 'n trilling in die aarde, dat God, almagtig, skepper van die hemel en aarde, is by hierdie saak betrokke. Die eerste wonder was die aardbewing, en dit toe die vroue daar aankom, vers 2, en daar kom 'n groot aardbewing.
God is teenwoordig, maar dan die tweede wonder is die engel van die Here. 'n Engel van die Here het uit die hemel neergedaal. 'n Boodskapper uit die hemel, 'n engel, en sy kleed het soos 'n weerlig geskitter, so wit soos sneeu, 'n bonatuurlike ingrype van God, 'n gestuurde uit die hemel by hierdie groot geleentheid. 'n Engel van die Here, 'n hemelse wese, wat by daardie aardbewing betrokke geraak het en daar verskyn het, en dat die Romeinse soldate teruggesteier het en as dit ware soos dooies neergeslaan het, verblind deur die heerlikheid van hierdie figuur. Soos ons hier in die woord van die Here lees, en sy gedaante was soos weerlig en sy kleding wit soos sneeu. 'n Boodskapper uit die hemel van God gestuur, 'n wonder by hierdie geleentheid, en saam met hierdie aardbewing en hierdie hemelse wese, die engel van die Here, het die derde wonder gebeur. Die steen is weggerol. En so verander die Here die een probleem na die ander vir hierdie vroue wat gekom het om sy liggaam te versorg. Vers 2, die laaste gedeelte sê, nadat die aardbewing, want 'n engel van die Here het uit die hemel neergedaal en gekom, en die steen van die opening weggerol en daarop gaan sit. Meesterlik. In totale beheer. Hier is geen krisis nie. Hier is geen warboel nie. Hier is nou geen trauma van hartseer nie, maar asof triomfantlik die aarde skud, 'n engel van die Here verskyn en rol hierdie geweldige groot versteelde steen weg. En die graf gaan oop en hy gaan sit triomfantlik op die klip asof dit niks is nie. Die wonders by die tuingraf en die steen is weggerol, maar dan die volgende wonder, die graf is leeg. Dis die wonder van hierdie wonderlike dag wat ons kan beleef. Vers 4 het gesê, en uit vrees vir hom, dis vir die engel, het die wagte gebewe en soos dooies geword. En dan kom hier die hemelse boodskap. U sien, ons het hier te doen met iets bonatuurliks, iets wonderlik. Dit is goddelik. Daarom die engel, om hierdie boodskap te kom aflewer aan hierdie vroue wat daar gekom het, om hulle laaste eer te bewys. Maar die engel antwoord en sê vir die vroue, moenie vrees nie. Want ek weet, julle soek Jesus wat gekruisig is. Hy is nie hier nie. Hy is nie hier nie. Want hy het opgestaan soos hy gesê het. Die graf is leeg. Die trauma is verby. Die hartseer, die teleurstelling. Dit wat hy gesê het, want God is geen mens wat iets sou sê en dit nie doen nie. Of iets sal beloof en dit nie waar maak nie. Selfs hier en tot in die fynste detail het dit gebeur wat hy gesê het. Kom kyk. En die engel nooi hulle binne. Kom kyk. Die wonder, die krag
die opstanding. Die dood is verslind in 'n oorwinning. Jesus het die dood oorwin. En dit verg 'n engel van die Here, 'n gestuurde uit die hemel, wat blink soos 'n weerlig en skitter soos die witste sneeu, om hierdie fenominale boodskap vir eens en vir altyd aan die wêreld bekend te stel. Hy is nie hier nie. Hy het opgestaan en hy lewe. Kom kyk na die plek waar hy gelê het. En gaan haastig en gaan sê dit vir die disippels, dat hulle nie langer verward en vermoeid moet wees oor hierdie trauma wat afgespeel het nie. Hardloop en gaan sê gou-gou vir hulle, alles het uitgewerk soos wat dit uitgewerk het. En hulle het haastig weggegaan van die graf, met vrees, agting, respek, daardie vrees, maar ook met groot blydskap en gehardloop om hierdie boodskap van boodskappe, wat sedertdien oor die wêreld refrein, wat baie mense nog steeds bevraagteken, en maar deur godsdienstige rituele gaan, sonder dat die impak hiervan werklik toegeslaan het, en ingeslaan het in mense se lewe. Die graf is leeg. Ons is die enigste geloof, wat nie by hout of klip of 'n graf eer hoef te gaan bewys nie, want ons koning lewe. Al die ander gode se grafte kan jy gaan besoek. In Istanbul is daar 'n museum waar jy selfs na Mohammed se baard kan gaan kyk. En baie doen dit by die Blou Moskee naas Mekka, die hoofsentrum van daardie geloof, is die tweede grootste sentrum wat besoek kan word, die Blou Moskee in Istanbul. Dit was Konstantinopel en in Oud-testamentiese tyd was dit Byzantium, die huidige Istanbul. Maar daar vereer hulle hierdie afgod. Ons het niks. Hy is ook nie eers meer aan die kruis nie. Daarom is die kruis ons simbool. Nie soos die Rooms-Katolieke waar Jesus nog aan die kruis hang nie. Hy's weg. Hy het opgestaan. Sy graf is leeg. Ja, groot vrees in aanbidding, maar groot blydskap. Ons aanbid 'n lewende God. Nie 'n God van die dooies nie, maar die God vir die lewendes. En ons sê baie keer by 'n begrafnis, dan praat ons van ons as die lewendes en die dooies. Eintlik is dit andersom. Ons is die wat op pad is na die dood toe. Ons is eintlik die dooies. En hulle wat reeds afgesterf het, is die lewendes. Ons is op pad na lewe. En dit is die resultaat, dit is die uitkoms van hierdie groot gebeurtenis. Kom kyk, die graf is leeg, hy is nie daar nie. En dan kom Johannes, die geliefde apostel Johannes, in sy evangelie in hoofstuk 20 kom voeg hy nog 'n wonderwerk by dit wat Matteus geskryf het, en hy maak spesifiek melding van die grafdoeke waarin Jesus, want Josef van Arimatea het hom besonder versorg, sy wonde, soos 'n deeglike goeie begrafnisondernemer, het hy hierdie liggaam versorg, gesalf, gebalsem, toegedraai in doeke, en hom netjies respekvol weggebêre in die graf. Nou kom sê Johannes vir ons, in Johannes 20, en terwyl hy neerbuk, sien hy die doeke lê,
maar hy het nie ingegaan nie. Toe kom Simon Petrus agter hom aan en gaan in die graf en sien die doeke lê. En die doek wat op sy hoof was, sien hy nie by die doeke lê nie, maar opgerol op een plek afsonderlik. Agter daardie steen wat weggerol is, het die krag van die opstanding, waar Jesus Christus wat in doeke toegerol was, meesterlik opgestaan. Daar was geen warboel, geen benoudheid, geen paniek nie, maar in meesterlike triomfantlikheid het die Seun van God die doeke losgewikkel en die kopdoek netjies opgevou. Om ook aan hulle wat die graf kom besoek het, te bewys, hier het 'n wonder gebeur. Die wonder van die grafdoeke. Netjies opgevou, die kopdoek, dat hy was daar in meesterlike triomf, in oorwinning, ook in daardie donker graf, uit die dood opgestaan. En dan gaan Johannes, die geliefde Johannes, verder, as hy sy boek aan die openbaring van Jesus Christus skryf, moes daar in daardie oomblikke op stil Saterdag iets gebeur het. Toe hy daardie grafdoeke mooi opgevou het en weggebêre het, noem ek dit die reis na oorwinning. Wat het op stil Saterdag gebeur? Wat het gebeur van dat Jesus in die graf weggebêre is, tot op hierdie moment, waar hy triomfantlik uit die dood uit opgestaan het? Hy was besig, hy het nie geslaap nie, hy was nie dood nie. Hy was op 'n reis na oorwinning. En Johannes beskryf dit so in Openbaring 1, vers 17 en 18. Hy sê, en toe ek hom sien, Johannes, val ek soos 'n dooie aan sy voete, en hy het sy regterhand op my gelê en vir my gesê, dieselfde as die engele boodskapper by sy opstanding, moenie vrees nie. Ek is die eerste en die laaste en die lewende. En ek was dood en kyk, ek leef tot in alle ewigheid. Amen. En ek het die sleutels van die dood en van die doderyk. Die reis na oorwinning. Jesus Christus was in daardie oomblikke tussen sy dood en sy opstanding op reis na die onderste dele van die aarde. Die hekke van Hades, die hekke van die hel in die onderste dele van die aarde het geskud en gebewe, terwyl hulle fees vier dat die Seun van God dood is hy op pad om die sleutels van die dood en van die doderyk uit die hande van die Satan en sy legioene van demone te kom wegvat. En daarom het die hekke geskit en gebewe. Hulle het gesidder en Jesus het die sleutels van die dood en die doderyk afgeneem en met triomf opgestaan en daarmee die oorwinning oor hierdie wêreld geproklameer. Die reis is verby. Die angel van die dood is uitgepluk. Die vrees vir die dood is oorwin. Jesus Christus het met sy vyand, die sielemoordenaar, die Satan, sy swaard afgeneem en hom met sy eie swaard deurboor
en hom in die openbaar tentoongestel en oor hom getriomfeer en as oorwinnaar uit die dood opgestaan. Jesus het op daardie stiltyd in die graf nie ledig gewag nie, maar was op reis, die reis van oorwinning, sodat jy en ek vanmôre met vrees, maar ook met groot vreugde hier kan wegstap. Om die Here te loof en te prys by die wonders van die tuingraf, om aangegryp te word deur hierdie wonderlike gebeurtenis. Jesus het die hel en die dood oorwin. En hy het gesê, ek gaan weer kom. Wat is die boodskap van die wonders by die tuingraf? Die eerste is vanmôre, my broer en suster, omhels hierdie gebeurtenis. Bedoelende dat as jy 'n kind van die Here is, omhels hierdie gebeurtenis. Koester dit. Wy jou lewe aan die opgestane Here Jesus. Jy's met iets besig wat sinvol is. Wy jou hele lewe aan hom. Gee oor, moenie reserves terughou nie. Moenie begroot oor wat ek vir hom wil gee en wat ek nie wil gee nie. Hy het nie begroot nie. Hy het alles gegee. Hy het die dood van 'n misdadiger gesterf om vir jou en vir my los te koop, sodat jy en ek vry kan wees. Hy het dit alles vir ons verdien. Hy het dit alles moontlik gemaak. Dis vir jou en vir my 'n gratis geskenk om te omhels, om te omarm en met groot vrees en bewering kind van God in hierdie wêreld te wees. Maar om nie terug te hou nie. Net soos wat hy alles gegee het. Alles te gee. My talente, my gawes, my potensiaal, my tyd, my kwaliteit lewe vir die opgestane Here. My werk, my besigheid, my gesin, my familie, my kinders, alles wat vir my kosbaar is. Dis in die veiligste hande waarin ek dit kan oorgee. Dis nie 'n sprong in die donker nie. Dis nie maar 'n probeer of 'n poging nie. Ons staan hier by 'n goddelike wonder, die wonder van sy opstanding en die krag wat in daardie graf ontketen is tot jou en tot my beskikking. En daarom sê hy vir jou en vir my, moenie vrees nie, moenie bang wees nie, al kom daar donker wolke oor hierdie wêreld, al is daar soms duisternis in jou gemoed, al word jy soms deur 'n depressie in die grond ingedruk, al is daar teleurstellings, moenie vrees nie. Kyk, ek het opgestaan. Aan my is gegee alle mag in die hemel en op die aarde. Daarom kon daardie graf hom nie hou nie. Daarom het daardie steen weggerol. Daarom het die aarde geskit. Daarom kon ek die doeke netjies wegberg. Daarom kon ek na die onderste dele van die aarde toe beweeg en die sleutels van die dood en van die doderyk van die Satan afkom wegruk, want ek is die lewe. Ek het oorwin. Moenie bang wees nie. Moenie vrees nie. Want ek is met jou. Maar vir iemand wat vanmôre hier sit, wat Jesus Christus nie ken nie, ek wil jou uitdaag. Omhels die opgestane Here Jesus. Hy wil jou Here
en jou koning wees. Hy wil jou verlosser wees. Hy wil daardie krag van die opstanding in jou laat werk, sodat jy weer gebore kan word. Sodat jy uit jou geestelike dood kan wakker word in 'n nuwe lewe. 'n Nuwe lewe in Christus Jesus. En dis nie iets wat met jou gebeur in jou drome nie. Dis nie iets wat gebeur by die sakrament nie. Dis nie iets wat gebeur waarvan jy nie weet nie. Hierdie aardskuddende opstanding van die Here Jesus is daardie gebeurtenis wanneer ek my geloof in die opgestane Here Jesus plaas, dan staan hy in my op. 'n Nuwe lewe. En as jy nie vanmôre weet, my broer en suster, as jy nie weet van 'n dag of 'n oomblik of 'n geleentheid in jou lewe waar jy deur hierdie opstanding getransformeer is, vernuwe is nie, is jy dalk vanmôre nog geestelik dood. En dan roep die Gees van God vanmôre na jou. Word wakker. Staan op. Ontwaak jy wat slaap. En Christus sal oor jou skyn. Die grootste wonder wat kan gebeur wanneer 'n verlore sondaar met die opstandingskrag van die Here Jesus uit die dood uit opgewek word. Daardie geestelike dood omhels vanmôre die opgestane Here. Dis nie 'n klomp reëls en regulasies wat jy moet nakom nie. Ons is nie in 'n godsdiens van moets en moenies vasgevang nie. Ons kan in 'n verhouding met die opgestane Here Jesus lewe. Dis gans anders as 'n dooie godsdiens. Het Jesus al in jou lewe opgestaan. Omhels vanmôre hierdie geleentheid. Maar voltooi die groot opdrag. Kan jy onthou dat die Here Jesus vir daardie vroue gesê het, gaan haastig en gaan vertel aan my disippels. Moenie my vashou nie, hulle het hom, toe hulle ontdek wie hy is en hy hom in sy opgestane heerlikheid aan hulle vertoon, toe het hulle hom aanbid en hom vasgegryp en hulle wou hom net vir altyd by hulle hou. Toe sê hy vir hulle, moenie my vashou nie. Ek is nie net julle se nie. Gaan vertel. Gaan vertel. En net 'n paar verse aan in hierdie selfde hoofstuk, sê die Here Jesus, gaan dan heen en maak disippels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Die Here roep jou en my vandag op hierdie opstandingsdag om saam met hom aan hierdie groot opdrag te werk. Hoe lyk jou lewe? Vir wie lewe jy? Net vir jouself? Hou Jesus vir jou vas? Het jy Jesus geprivatiseer? Hy's myne, jippie, ek gaan hemel toe. Ek het nie 'n saak met hulle om my nie. Wat sal ek worry oor die skreefies oogies van China? Wat sal ek worry oor die donker velle van Afrika? Dit is nie die opstandingskrag van die Here Jesus wat so praat nie. Gaan dan heen en maak disippels van al die nasies. Elke etniese groepering op hierdie planeet aarde moet hoor van hierdie dag. Hierdie dag. Dit is die krag
van God tot redding. 1 Korintiërs 15. Dit is die evangelie, dat Jesus Christus is gekruisig, hy het gesterwe en hy het opgestaan. Dis die goeie nuus. Dis die evangelie. In hoe mate is jy besig met hierdie opdrag? In hoe mate is jy besig in jou gebedslewe om te bid vir 'n verlore wêreld? Bid aan die Here van die oes, vir arbeiders in die oesland. Het jy al 'n nag wakker gelê oor die verlore siele van mense in hierdie stad, in hierdie land, oor hierdie wêreld? Het jy geweet dat 88% van die 8 miljard mense vanmôre nog geestelik dood is? Mense sonder God, sonder hoop. En wat doen jy en ek daaraan? Wat baat dit ons deel in hierdie wonderlike waarhede? Maar ons hou dit vir onsself. God roep jou vandag, o mens, om met hom as die opgestaane Here Jesus hande te vat en 'n hartklop te hê vir 'n verlore gaande wêreld. En dan te vertrou op sy teenwoordigheid. En kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volëinding van die wêreld. Dis die opstanding van die Here Jesus. Hy is hier teenwoordig. Hy lewe. Sy oog deurkruis die hele aarde. In elke moment, in elke krisis, polities, ekonomies, moreel, oral. Ja, ek wil self sê elke vertrek van elke stad, en al die wolkekrabbers, hole, agterstrate, woonstelblokke, lê oop en bloot voor God vanmôre. Hy sien die kriminele hulle planne beplan. Hy ken die diepste hartseer en treurigheid en teleurstellings wat jy en ek in ons lewens mag ervaar. Hy is daar. Kom kyk. Die graf is leeg, hy is nie hier nie. Hy het opgestaan, hy lewe. En ons is op pad in hierdie tyd, het hy aan hulle verskyn. Ons is op pad na die hemelvaart. Die finale skakel in hierdie goue ketting, waar hy opgevaar het na die hemel en hy sê, ek kom weer. Ons kan lewe met daardie verwagting. Jesus kom weer terug. Hoekom? Omdat hy leef. Sien ek uit na môre. Omdat hy leef, weet ek dat hy hier is. En daarom is ons in hierdie sprankeling opgeroep vanmôre om hierdie waarheid te omhels by die wonders van die tuingraf. Om nie handdoek in te gooi nie, maar moue op te rol en voorskoot aan te sit en te beginne werk. Ons het 'n groot opdrag, ons het 'n enorme taak. Dit gaan nie net daaroor dat jy en ek op 'n Sondag in die kerk moet wees nie. As dit jou enigste godsdienstige aktiwiteit is, het jy nog niks verstaan nie. Jou werk is daar buite, waar die tyre en die teer mekaar tref. Vaar uit op die diep waters. Laat die nette sak. Laat die visse inkom. Want jy is deel van hierdie reddingsspan, om op hierdie lewensoseaan die reddingsboeie uit te gooi. Is jy besig? En onthou,
Hy sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Ek is met jou. Moenie vrees nie. Moenie bang wees nie. Ek is die God van hemel en aarde, wat trou bly tot in ewigheid en nooit laat vaar die werke van sy hande nie. Hierdie wêreld is in God se hand. Hy het gesê, ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, die eerste en die laaste. Hy het die eerste woord gespreek, hy sal die laaste woord spreek. Want hy het opgestaan. Prys die Here. En vir oulaas, vir elke een van u wat die Here Jesus nie ken as persoonlike verlosser en saligmaker nie. Kom nou en laat ons die saak uitmaak, sê die Here. Al was jou sonde soos skarlaak en dit sal wit word soos sneeu, al was dit rooi soos purper, dit sal word soos wol. Kom na hom toe. Hy het die vermoë om die negatiewe te verander in 'n positiewe. Hierdie vroue wat so morbied was, op pad na die graf toe, is daar weg, met vreugde en blydskap. Hulle lewe was nooit weer dieselfde nie. Dis die krag van die opstanding. Hy wil jou laat wegstap, met 'n splinternuwe vonk in jou voetstap, met 'n nuwe klop in jou hart, 'n nuwe entoesiasme, om vir hom te lewe. Amen. Here, ons eer en ons dankie vir hierdie heerlike dag. Die dag toe u alles verander het. Die dag van die opstanding. Here, my gebed is dat die krag wat in daardie graf ontketen is, in elke hart vanmôre sal ontvlam. Ons dankie, ons eer U, ons aanbid U. Help ons om soos daardie vroue weg te stap met vrees en bewing, maar met groot blydskap, om te gaan vertel, hy het opgestaan. Ons eer en ons aanbid U in Jesus naam.